Dit is vandaag donderdag in ons week van gebed en ik hoop dat jy die reis so ver vir jou iets kon beteken en dat jy iets van Godse teenwoordigheid kon beleef. Vandaag is ons tekst Psalm 111. Wanneer jy deur die oordenking gaan, kan jy gerus tyd gebruik vandaag om net stil te word, te focus op dit wat binnen jou aangaan, bewus te word van hoe jy God al deur die week ervaar het en waar jy God ervaar het. Psalm 111 is een ongelooflike psalm wat God loof en God prijs. Op dezelfde tijd maak het ons bewust van ons klein plek in die groot skepping. Wanneer jy klaar die tekst twee keer deurgelees het en gemerk het wat voor jou uitstaan en stil geword het met die tekst, kan jy Sheila Cousins se gedig Advent lees. Ek gaan nou ook die gedig voor ons lees. Dit wil ombaar en aanbid tegelijk, die hele natuur, gewortel in die aarde of op die vleels gedra, wat waai of spoel, elke kreatuur. Deur alles wat lewe vaar 'n graagheid en elke skepsel is bewus van zichzelf, wil vir hom aanneemlik wees, vir hom deur wie alles gekom het, soos dit wat in die begin nou is en altyd sal wees, tot in alle eeuwigheid. Christus sonder einde, die ronding onder haar voorskoot, buig boom, buig elke hoof, buig, aanbid die Heer. Hierdie gedig maak ons net weer bewus, dat ons saam met die skepping God aanbid. Mag jy vandag bewus raak van die natuurelemente rondom jou, en bewus raak hoe alles voor God buig. Dalk kan jy 'n oomblik vat en in die tuin gaan sit. Dalk kan jy 'n blom in jou huis sit. Dalk kan jy kyk na die plante wat jy versorg. Die laaste twee sinne in die gedig, buig boom, buig elke hoof, buig aanbid die Heer. Mag ons saam ook ons hoofde buig voor die Heer.